Op daai noot gaan ons ook so 'n bietjie gesels met Lenet Beer, maar Elsa, ek gaan oorgee aan jou sodat jy haar vir ons bekendstel. Ag, baie dankie. Wat 'n voorreg dan nou. So Lenet Beer kuier dan nou vanoggend by ons of saam met ons om oor haar webinar van EQ for Kids te gesels. Goeiemôre Lenet en hartlik welkom. Môre Elsa, ek kry jou net nie nou op die skerm nie. Ek weet nou nie waar is jy nie. Nee, weet jy gaan my nou nie kan. Goed. Nee, goed. Ek is baie bly om te hoor. Ja. Môre julle. Goeiemôre. Gaan dit goed met jou? Dit gaan goed, baie dankie. Ons is baie bly om dit te hoor. Ek dink, jy weet ons wil maar met die deur in die huis val in terme van hierdie webinar. Ek sien die doel daarvan is om te weet wie jou kind is en verstaan mekaar beter. So dalk kan jy sommer begin deur net vir ons so half in 'n neutedop te verduidelik presies waaroor dit gaan en wat dit behels. Ja, weet jy Elsa, ek het in die inperkingstyd ek besluit ek gaan so 5 videoetjies maak. Eintlik was dit 5 videoetjies van so 4-5 minute om net vir ouers te help om te weet hoe om in hulle kinders se temperamente in te praat, want ek het nogal gedink dit kan uitdagend vir ouers wees. En die reaksie op dit was geweldig en daarom het ons besluit om die webinar te doen. Ek dink wat ouers nie altyd besef nie is ek dink ouers se behoefte is om die beste vir hulle kinders te gee en ook om die beste ouers te wees. Maar dit is baie moeilik om dit te doen indien jy nie weet wie jou kind is nie. Want die geheim van 'n goeie verhouding lê daarin dat jy in iemand se temperament inpraat en nie vanuit jou temperament nie. Nou, indien 'n ouer nie weet dat hulle kinders is of 'n verhoudingskind nie, of die kind is 'n taakgeoriënteerde kind nie, is dit baie moeilik om die beste uit die kind te haal. Sommige van die kinders word van nature deur woede gedryf en ander word deur vrees gedryf. Nou, as jy nie weet hoe om met jou kind te werk nie, dan haal jy onnodige lelik, wil ek amper sê, uit die kind uit. Byvoorbeeld, as jy 'n prettige ouer is en jy het hierdie intennige kind, ons praat ons maar van die kleure, jou prettige geel kind en dan jou kragtige rooi kind teenoor jou vredelewende groen kind en jou blou perfekte kind. Nou, as jy 'n geel ouer is, gaan jy as geel ouer, ook 'n groen ouer hoor, gaan jy jou blou en jou rooi kind geweldig frustreer. Want jy is nie georganiseerd nie, jy doen nie goed met 'n plan nie. En dit kan nogal daai kinders so klein as wat hulle is, kan dit hulle irriteer. En ek dink as ouers en omgekeerd is dit natuurlik ook waar, as jy nou as jy 'n blou ouer is en jy's 'n rooi ouer en jy het nie begrip vir die verhouding, jou verhoudingskinders nie, jou groen en jou geel kinders nie, dan voel jou groen en jou geel kinders nogal redelik alleen. So, dit is nogal belangrike goed vir ouers om te weet om die beste uit hulle kinders uit te haal. Lenet, dit klink op die stadium of die temperamente baie dieselfde is van die volwassenes teenoor die van die kinders, maar ek meen 'n kind groei nog baie en ontwikkel nog geweldig baie. So is dit so dat 'n kind se temperament dalk soos wat hy of sy ouer word kan verander? Kom ek sê gou so hiervan tussen 3 en 5 jaar tel jy nogal die kind se temperament sterk op. Nou die webinar, ek wil dit baie duidelik sê. Die webinar van die kinders se inhoud is totaal anders as die webinar wat ek gedoen het oor volwassenes. Ek gee nou maar net die 4 kerngedagtes vir oggend, maar wanneer ek die webinar gaan doen en ek wil jou gou antwoord. So jy tel daai temperament, jy kan hom voor 3 jaar al optel. Jy stel dit op, maar jy begin hom sterk optel hier van 3 jaar, tussen 3 en 5 tel jy dit op. Nou die groot ding is wanneer ek die webinar gaan doen, gaan ek praat oor die gedragspatrone van kinders, maar ek gaan baie fokus op die emosie. Kyk, jou temperament, Henry, bepaal jou gedragspatroon. Ja. Maar jou emosie bepaal, jou emosionele taal bepaal jou emosie. So ek gaan met die webinar, gaan ek werk aan jou emosionele taal. Ek gaan begin met temperamente, die leefwêreld van die kinders, die eienskappe wat ouers dadelik sal kan sien. Dan gaan ek oorgaan na die emosionele tale toe
Want om emosioneel intelligent te wees, is nie iets waarmee 'n mens noodwendig gebore is nie. En Henry, die groot rede waarom ons vandag as volwassenes sukkel met ons emosies, is omdat ons nie geleer het hoe om emosioneel intelligent te wees nie. Daar's baie min mense wat is, hoor. Ja, ek is bly jy noem die feit dat emosionele intelligensie nie noodwendig iets is waarmee jy gebore is nie, en laat dit eintlik maar die taak, ek wil amper sê, jy weet die onus rus op die ouer. Die ouer moet seker maak dat die kind reg opgevoed word, en ek wil amper sê reg geëkoop word in so verband. As 'n mens kyk na daai emosionele intelligensie van 'n kind, is daar 'n sekere tyd wat jy het, ek wil amper sê, kom ons noem dit 'n vensterperiode, waarin hierdie emosionele intelligensie vasgelê behoort te word. Kyk, Henry. Ek dink ek raak so, want ek dink as my ouers en jou ouers en baie ander ouers daar buite dit besef het, daai vensterperiode, Henry, is 7 jaar. Wat jy as ouers nie binne die eerste 7 jaar reg doen nie, sukkel daai kind lewenslank mee. Want binne die eerste 7 jaar word die breinbane in 'n kind se kop, se breintjie gevorm. Nou indien en hier kom ouers weer in. So die kind het 'n temperament, maar die kind het 'n emosie. As die ouer nie weet hoe om met die kind se emosie te werk nie, dan raak daai emosie uit balans uit. En vandag sukkel ons met volwassenes wat nie weet hoe om met ander volwassenes te werk nie. Want onthou nou, 2 van die temperamente is verhoudingstemperamente. 2 is taakgeoriënteerde temperamente. Nou indien jy 'n ouer is en hier is jou kind nou voor jou. Nou is daardie kind 'n groen of 'n geel kind. Nou nommer 1, verhouding is vir hulle primêr. 'n Groen kind kan jy byvoorbeeld nooit meer as 1 opdrag en 'n tydlyn gee nie. Nou indien jy in die eerste 7 jaar dit verkeerd doen, dan wek jy onbewuslik vrees by jou groen en jou blou kind op. Sure. Want 'n groen kind se brein werk, gee my 'n opdrag mamma, pappa, gee my 'n tydlyn. 'n Blou kind se breintjie werk, dit moet sin maak wat jy nou sê, mamma. Jy kan nie vir daai kind sê, as hulle vir jou vra, mamma, hoekom? Moenie altyd vir my vra hoekom nie, doen net die goed. Jy kan dit nie vir daai kind sê nie. Dis waar emosionele intelligensie, die vorming van emosionele intelligensie inkom. En ons moet regtig alles in ons vermoë doen om kinders binne daai eerste 7 jaar te leer hoe om met hulle emosies te werk. Goed, Lenet, ons gaan nou verder met jou gesels. So bly gerus ingeskakel vir die res van hierdie gesprek. Ons gaan voort met vanoggend se gesprek met Lenet Beer en dit oor 'n baie interessante webinar. Weet wie jou kind is en verstaan mekaar beter, veral in die tyd waarin ons onsself dan nou bevind, is dit nogal belangrik om dit dan nou te weet. En Lenet, voordat ons voortgaan, ek dink dis altyd indrukwekkend om te kyk na al die dinge waarby jy betrokke is. Ek meen jou besigheid is Seeds of Inspiration en dan is jy veral bekend dan nou vir jou temperamentmodel. Jy weet met die prettige geel, die besige rooi, die perfekte blou en die vredelewende groen soos wat ons jou dan nou ook ken. En jy is dan ook betrokke by EQ for Kids en dis 'n emosionele ontwikkelingsprogram veral vir kinders tussen 3 en 6 jaar oud. En dan hoor ek ook deesdae van Wired, daar's Flip the Switch, 'n bemagtigingsprogram vir jeug. En dan is daar nog Seedlings ook. So dis 'n hele paar dinge waarby jy betrokke is, maar net voordat ons dan nou dalk 'n bietjie meer daaroor gaan uitbrei, wil ek net sê hierdie webinar baie belangrik, vind dan nou hierdie donderdag aand op die 30ste Julie plaas en dis dan nou 'n 7 uur. Is daar nog iets anders wat jy sal uitsonder rakende hoekom mense moet inskakel en jy weet na aanleiding van dit wat hulle kan leer? Weet jy Elsa, ja, ek dink wat ek graag by ouers wil tuisbring, is dat ek wil hulle leer dat sommige kinders gaan manipuleer met vleitaal. Die ander kind gaan manipuleer deur beheer te neem. Die ander kind manipuleer deur stilte. En die ander kind beheer deur hardkoppigheid. Nou, jy kan self vir jouself uitmaak
dat in jou groot menswêreld waarin jy lewe, jy ook mense ken wat manipuleer met een van daai 4 goed. En wat ek vir ouers mee wil help, is dat hulle die kinders sal reg hanteer wanneer die manipulasie plaasvind terwyl hulle nog klein is, sodat hulle nie volwassenes raak en manipuleer nie. En dit is juis dit. Ek sê altyd vir mense, waar Seeds of Inspiration gaan oor die fondasie, naamlik temperamente, om te weet wie jy is en wie ander mense is EQ for Kids die volgende stap wat jy neem, want by EQ for Kids leer ons kinders om sinvol met hulle emosies te deel. As hulle hartseer is, hoe moet 'n ouer maar nie vir 'n kind sê, hoor, kom nou net oor dit is nou genoeg. Want jy sien, sekere kinders gaan in hulle kamer gaan sit, hulle gaan onttrek uit die gesin uit. Wie Elsa, ek lees nou die dag, verlede week, van daai ou seentjie wat selfmoord gepleeg het. En dan kreun my hart wanneer ek dit hoor. En die ouers, hulle is so doelgerig nou om 'n veldtog te begin, waaroor ek so dankbaar is. Ek is so dankbaar hulle gaan dit doen. Onder andere sê hulle, as ek net my kind geken het, ek wens ek het my kind geken. En dikwels gebeur bullies. 'n Boelie is iemand wat nie die aandag by die huis kry, wat hy moet kry, sy emosies word nie daar bevredig nie, dan gaan hulle uit, en dan by die skool boelie hulle ander kinders. En sekere temperamente raak ongelukkig die produk van boelies. Sure. Nou huil my hart vir die boelie, want ek is jammer vir die boelie, want daar het iets verkeerd gegaan, dat 'n emosie nie bevredig is nie, en nou moet daardie emosie buite die huis bevredig word. So, verstaan jy, Elsakie, dat daar soveel goed in die eerste 7 jaar verkeerd gaan. En as ons dit nie hanteer nie, dan raak dit 'n siklus wat net aanhou en aanhou, tweede geslag, derde geslag, vierde geslag, 10de geslag. Ek wil daarom net dit sê vir die ouers, indien jy nou nie die eerste 7 jaar gedoen het wat jy moes doen nie omdat jy nie wou nie, moontlik omdat jy net nie kennis het nie. En ek is jammer vir ouers. Ek meen ouers, daar is net nie 'n boek wat sê as daai kind vir jou so kyk, dan doen jy dit, en as hy kind dit sê, dan sê jy dit terug nie. Ek wil net sê dat alhoewel die eerste 7 jaar verskriklik belangrik is dit net nooit te laat nie, want deur sekere goed herhaaldelik te doen wat ons jou gaan leer, verander jy die patroon van die brein. So, Seeds of Inspiration lê die temperamente die fondasie, jy stuur jou kind EQ for Kids toe, om die emosionele ontwikkeling te doen, en dan hier kom Wired in, ek dink dit sal dalk 'n ander vraag wees, en Wired doen die bemagtiging van die jeug. En Seedlings gee kinders wat minder bevoorreg is eie waarde. Goed, jy kan nou vir ons meer van Wired vertel. Ek wil net vinnig noem, is baie belangrik, om 7:30 kan jy 'n gerusse draai gemaak op Groot FM 90.5 se Facebookblad, en daar gaan 'n spesiale skakel, of soos wat baie mense dan nou daarna verwys, link wees, met 'n spesiale kuponkode vir ons kykers en luisteraars rakende hierdie webinar, en dit gaan dan nou ook op Instagram beskikbaar wees. So, Lenet, miskien moet jy vir ons net vinnig dan nou vertel, jy weet, wanneer 'n mens kyk na, ek dink dit is belangrik om net vinnig te verwys na EQ for Kids, as ook Wired, en hoe die twee by mekaar half inskakel of dan nou verskil. Ja. Elsa, dis wonderlik hoe hierdie goed werk. Ek is so dankbaar, want toe ek aanvanklik met Seeds of Inspiration begin het ek sommer hier getrap en daar getrap en oral my voete ingesit. Totdat ons begin het toe Antoinette Steyn na my toe gekom en gesê het, maar ons moet hierdie temperamente wat jy vir volwassenes doen, moet ons vereenvoudig en ons moet dit vir kinders doen. So by EQ for Kids fokus ons het franchises en ouers kan hulle kinders inteken, dis 'n halfuur lesie 'n week, waar ons dan daai kind se emosionele intelligensie begin ontwikkel. Ons begin werk met hulle emosies. Ek sien eergister iemand wat op Facebook skryf, dankie Lenet, EQ for Kids het my en my kind se lewe gered. Ons kry pragtige terugvoer van mense. Maar vir so jare en 'n half gelede toe kom Meyer na my toe, en sy's 'n oud onderwyseres,
of op daai stadium was sy onderwyseres en sy sê vir my, maar Lenet, hierdie goed wat jy doen, moet ons weer vereenvoudig en ons moet dit doen vir die jeug. Ek het hierdie behoefte om bemagtiging te doen vir die jeug. En wat Wire doen, en ek wil dit net graag aflees, want ons het nou 'n jaar en 'n half van die program gewerk, die webblad is ook nou reg, en ons gaan nou groot begin gaan. Ons doen byvoorbeeld daai oorskakeling van graad 3 tot graad 4. Dis 'n vreesagtige tyd vir 'n kind, daai oorgangsfase. Ons neem ouers en die kind deur daai fase by Wired. Dan doen ons ook graad 9 vakkeuses. Ons het 'n span, ons het sielkundiges wat die vakkeuses help doen, en dan het ons 'n matriekgids, jong, dit gaan ek natuurlik donderdag aan bietjie launch, as ek die Engelse woord kan gebruik, 'n fantastiese gids, wat ons matrieks en die ouers gaan help in hierdie tyd wat voorlê. Dan doen ons ook graad 7 skoolverlaters, ons doen gesinne, ja, ons het spesifiek iemand aangestel, wat as jy gesinsberading nodig het, waar iemand met jou en jou gesin moet sit, ons doen dit by Wire Flip the Switch. Ons doen tienerboelieprogramme, ons doen dit natuurlik ook by EQ en vir die kinders, en dan doen ons bemagtiging, jong, hierdie is fantasties, bemagtiging van onderwysers, beginnersonderwysers, en dan die leerderbemagtiging dan maar van graad 6 tot graad 12. Indrukwekkend om die minste te sê, maar ons sien saam met jou dan nou baie uit na hierdie interessante webinar, en onthou weer eens, gaan maak dan nou vandag 'n draai op Groot FM se Facebookblad, ook Instagram, en ek sien dan die kaartjies is beskikbaar tot Woensdag 12 uur, dis dan nou môre 12 uur, môre middag. Maar Lenet, baie dankie vir jou tyd en baie sterkte ook met hierdie webinar. Dit was dan Lenet Peer. Dankie. Ja. Ekskuus gou Elsa, hulle moet die kode insit, want ons het spesiale vergunning vir die kykers van Groot FM en die luisteraars, dat hulle kan die kaartjie nog teen die early bird prys teen R149 in plaas van R200 kry. Hulle moet net die kode is daar, Groot Ontbyt 2. Groot Ontbyt 2. Baie dankie Elsa, dankie Henry, mooi dag vir julle. Baie dankie. Baie wysheid, baie insig. Ja, ek meen ek wat self 'n ouer is, dan besef 'n mens ewe skielik, daar's baie goed wat jy al kan identifiseer, Elsa, wat jy dalk reg doen, maar so is daar ook dinge wat 'n mens identifiseer wat jy dalk nie reg doen nie. En ek dink dit is dalk die eerste stap om te besef, maar jy moet bly leer. Jy as ouer moet ook bly leer, en op 'n manier moet daai kind leiding kry, en dit kom van die ouer af. Gelukkig het ons jy en jou vrou het albei baie geduld. Ek weet nie of sy saam mee sal stem nie. Okay, goed.